Toe maar my kind, ma's trots op jou met hierdie verloving verbreek het. Ek het nie meer soveel respek vir hom hoor. Good riddance to bad rocks. Julle sal nooit raai wat een van die swart leerlinge vandag by daai skool aangevang het nie. Ek is nie eens hartseer nie. Net woedend. Ek dink ek kan iets aan hom doen. Hom seer maak. Dat hy kan voel deur watter hel ek die afgelope tyd is. Ek het gedink ek ken hom. Stupid. Die liefde is blind, vra my. Daai voorie, hy het ons almal mislei, maar dis nou verby. Ons moet sorg dat jy 'n oordentlike, gesonde man kry. Iemand wat jou waardeer en wat vir jou 'n toekoms bied. Daai swart kruisiekop, vat toe mos 'n poepkussing. Hoe lank al waar kry die geld vandaan om hy stupid kar te bou? Swaar radio steel. Laat hy spaar vir 'n familiemotor. Stasie waar, soets. Nee, hy bou 'n sportskar. Was heeltemal blind. Ou dik juffrou Eys gaan sit toe nog so lekker. Dis natuurlik alles gesteelde onderdele daai. Skermpies. Nee. Dit was meer van 'n monsterpoep soos 'n guara.